Hallo en dankie dat jy hierdie video kyk oor hoekom voeding belangrik is vir jou kind se breingesondheid. Ons weet dat jy vir jou kind die heel beste begin in die lewe wil gee en hoop dat hierdie inligting jou sal help om jou gesin beide gesond en gelukkig te hou. Kinderontwikkeling gaan oor hoe 'n kind groei en verander gedurende hul vroeë lewensjare. Dit sluit jou kind se groei in soos hulle groter, langer en sterker word. Dit sluit ook in hoe hulle leer, soos hulle begin loop, praat, speel en op hul eie dink. Ons babas se breine groei om hierdie vaardighede te ondersteun. Ons noem dit neuroontwikkeling. Wat belangrik is om te weet, is dat jou baba se brein begin groei terwyl hulle in die baarmoeder is en dan selfs groter word gedurende kinderjare. Dit beteken dat om jou eie gesondheid op te pas en goeie keuses te maak tydens swangerskap, jou kind se kanse om hul ontwikkelingsmylpale te bereik en goed te doen op skool kan verbeter. Baie dinge kan beïnvloed hoe 'n kind se brein groei. Byvoorbeeld, wanneer jy swanger is, kan jy jou kind se brein help groei en ontwikkel deur gesonde kos te eet, jou medikasie te neem en ondersoeke by te woon as jy enige siektes soos HIV het, nie alkohol te drink of te rook nie en met familie, vriende en gesondheidswerkers te praat as jy hartseer, bekommerd of depressief voel. Sodra jou baba gebore is, is dit belangrik om steeds jou eie gesondheid en die gesondheid van jou baba op te pas. Dit is ook nuttig om jou baba te borsvoed as jy kan en om seker te maak dat jy en jou kind 'n dieet met baie verskillende kosse eet wat vir jou energie gee, jou gesond hou en belangrike boustene voorsien vir jou kind om te groei. In hierdie video gaan ons meer praat oor gesonde koskeuses. Een van die baie belangrike voedingsstowwe wat ons uit ons kos kry, is yster. As jy nie genoeg yster uit jou kos kry nie of as jy nie yster uit jou kos kan opneem nie, kan dit anemie veroorsaak. Wat is anemie? Anemie is wanneer jou bloed minder rooi bloedselle het of minder in staat is om suurstof deur jou liggaam te dra. Dit kan jou moeg, swak en sieklik laat voel. Om jou bloed gesond te hou, is yster baie belangrik. Dit beteken ons moet seker maak dat jy en jou kind kos eet wat yster aan julle liggame voorsien. Swanger vroue en groeiende kinders is meer geneig om anemie te kry omdat hul liggame ekstra hard werk en hulle meer yster en energie nodig het. In Suid-Afrika is 1 uit 3 swanger vroue anemies, so jy's nie alleen nie. Baie vroue mag dit ervaar. Deur egter goed na jouself te kyk tydens swangerskap, kan jy anemie voorkom en jou baba help om op die regte tyd gebore te word, 'n goeie geboortegewig te hê en goed te groei en ontwikkel. Nuwe navorsing het ons ook geleer dat die voorkoming van anemie tydens swangerskap kan jou baba se brein help om groter te groei, jou kind help om betyds te begin loop, praat, dink en speel en jou kind help om beter op skool te doen. Nou is dit tyd vir die groot vraag. Hoe kan ons anemie voorkom en behandel voor, tydens en na swangerskap? Hier is 'n paar maniere vir jou om genoeg yster te kry en om seker te maak dat jou liggaam daardie yster kan gebruik. Eet gesonde kosse wat baie yster bevat. Ken jou anemie status. Neem die vitamiene met yster wat jou dokter vir jou gegee het. Kry mediese hulp wanneer jy siek is. Neem jou medikasie wanneer jy 'n siekte soos HIV of TB het. Moenie alkohol drink of rook nie, veral terwyl jy swanger is. Ons weet dat dit moeilik kan wees om gesond te eet, aangesien kosse wat die beste vir ons liggame is moeilik gevind kan word, dalk nie so lekker smaak nie en dalk duurder is as ander kos. Maar dit hoef nie so vir jou en jou gesin te wees nie. Ons het saam met moeders en versorgers in Suid-Afrika gewerk om plaaslike kosse te vind wat nie te veel kos nie, maklik in winkels gevind kan word en wat jou gesin sal herken. Die beste nuus is dat jy baie van hierdie Suid-Afrikaanse produkte wat yster bevat in jou plaaslike supermark kan vind. Kosse wat goed is vir jou en jou kind mag insluit: vleis, hoender en vis, sojavleis, geblikte vis soos tuna of sardyne, eiers, bone, lensies, aartappels met die skil, rosyntjies, neute en sade, sommige mieliemeel, Koringmeel en graanprodukte met hierdie plakker bevat ook yster. Groen blaargroentes soos spinasie en boerenkool wat jy selfs in jou eie tuin kan kweek. Om gesonde kos saam te eet, tel. As jy ysterryke kos eet of jou ystertablette saam met ander vitamiene soos Vitamiene C of Vitamiene A neem, kan dit jou liggaam help om meer van die yster op te neem. Hier is 'n paar voorbeelde van kosse met vitamiene wat jou liggaam help om meer yster op te neem. Vrugte soos lemoene, pineappels, mangoes, aardbeie en koejawels, tomaties, wortels, botterskorsie of pampoen, soetrussies, broccoli. Dit is ook goed om oor tydsberekening na te dink. Dit beteken dat wanneer jy kos met yster eet of jou ystertablette neem, belangrik is. Dit is die beste om nie suiwelprodukte soos melk, jogurt of almasie of kafeïen soos tee of koffie in te neem wanneer jy kos met baie yster eet of ystertablette neem nie. Wag minstens 2 ure voordat jy jou koppie tee of koffie drink om seker te maak dat jou liggaam die yster uit jou kos of aanvulling kan opneem en gebruik. Ons boodskappe om tuis te neem en te onthou is: voeding is nodig vir neuroontwikkeling. Ken jou anemiestatus en vra jou dokter as jy bekommerd is. Neem die ystervitamiene wat aan jou voorgeskryf is. Yster is noodsaaklik. Eet gesonde kosse. Vra gesondheidswerker as jy enige vrae oor jou dieet het. Dankie dat jy die video gekyk het en dat jy jou deel doen om jou kind te help groei en ontwikkel. Jou keuses maak 'n verskil en jy het die mag om jou kinders die beste kans te gee om suksesvol te wees.